Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels môre 'n bietjie musiek. Ja. Ons gesels met Rigan Rossouw. Ons praat spesifiek oor sy nuwe liedjie "Al kom die reën" en ons hoor wat in 2026 gebeur en al daai dinge. Goeiemôre. Môre julle, dis lekker om hier so by julle te kuier, altyd. Dis lekker om jou weer hier te hê. Ons bietjie "Al kom die reën", ons gaan nog by die boek uitkom op 'n stadium. Ag, die boek, hoor my nou. Ek's vas. Ek is so sjoe. Ja, by die liedjie uitkom later. Maar kom ons praat bietjie eers oor hoe gaan dit met die verlovingslewe? Gaan goed, gaan goed. Dis lekker om verloof te wees, né? Of wel Ja. Wie ek ek weet allerhande hoekom. beplanning. Hulle sê mos vir die man is dit lekkerder. Daar's potensiële, jy weet, my ding is my verloving was sy net so bly sy's verloof, nê? En so aantreklik. Aan die begin. Amazing man. Oh, Ja, my word. so ek kon niks verkeerd doen nie. Dis wanneer die troue gebeur, die bruilof. Yes. Ja, dan En die beplanning, né, want ek bedoel die mans het bietjie minder om te reël. Dink ek daar's baie wat jy wil bydra, maar die vrouens het mos die lysies en so aan. So Jy mag iets sê, dis baie mooi, my engel. Ja, jy moet dit sê, punt nommer 1. En maar jy moet ook jou opinie kan gee. Ek dink dit is belangrik. Jy moenie net jok en sê alles is mooi nie. Jy moet ook regtig bydra, maar ja, ek dink dit raak nou reël, want ons gaan die hele trou moet beplan vir hierdie jaar en so aan, maar sy doen 'n ongelooflike werk. En ek gaan ook, sodra hierdie liedjie net daar buite Dan gaan jy ek ook ongelooflike werk help. doen. Help met werk. Ja, ek het daarmee die ding begin, hè. Dis net die man wat Daar het jy begin. Ja, Daar het jy begin. Ek het ja, daar is op by Facebook ons raak op die gesien. plaas. Ja, dit is omtrent die enigste foto wat ons daarvan geneem het. Ek voel sulke tipe goeders is baie spesiaal. Soos baie van dit wil jy nie altyd deel en afneem. So was glad nie 'n fotograaf of iets soos dit. Ek weet nie, was vir my belangrik en nou dink ek eintlik almal wil 'n foto sien en Maar so aan. Nou is daar nie Maar reg. Wie het vir jou die idee gegee? Jy kan nie, is jy daai romantiese ou gewees? So wat ons gedoen het is laas jaar met Valentynsdag. Toe het ek 'n idee gehad om so 'n tipe braai te gaan hou vir haar in die veld met die vuurtjie en so aan en toe raak dit ons ding en in al die songs waaroor ons nog ooit gepraat het by die bank is daar een of ander reference in van "Ergens gaan ek met jou trou". En elke liewe een wel van dit ek op my eie is basies. En daai het bekend geraak as dis ons plek waar ons gaan sit en date nights hou en so. Ek dink ons eerste date was ook daar so gewees ergens. Ja, in daai area. So toe dink ek nou dit gaan cool wees as dit by ons op die plaas is en dis ons plek en is ons Valentynsdag date basies. So ja. Dis nogals romanties, hoor. Is dit? Ek's beïndruk, ja. Maar mense worry altyd oor gaan dit genoeg wees? Jy weet, gaan dit so spesiaal wees vir haar soos wat dit is vir jou, maar ek dink ja, mens wil dit net eg hou op die einde van die dag. Ja. Dan wil ek vir jou vra oor Vrystaatse Formule 1. Hoe is die Vrystaatse Formule 1? Hoorie, dis flipping cool, né? Nee? Ja. Dis die baler resies wat hulle doen. Ja, hulle jaag letterlik resies, want weet julle hoekom doen hulle dit? As jy gras sny om gras te baal, dan moet jy baie vinnig eintlik die gras wat daar lê, jy sny dit, dan lê dit vir 'n dag of twee en dit moenie regtig baie reën op kry nie. Want as dit reën, dan kan die bale vrot. En dis hoekom hulle die ding begin het, want as jy baal, moet jy vinnig baal en dan hou hulle resies, al die groot maatskappye Dit nou. was amazing geweest. Dis baie cool. Dis cool dat daar sulke goeders is en ja, die stadsmense weet nie regtig daarvan nie. Nee, dit was 'n nuwe een vir my geweest. Ek was so, hey. Ja, maar dis amazing, nee. Al die crews en so aan, dit voel regtig soos 'n Formula 1. Baie cool. Hoor jy, nou moet ons 'n bietjie praat oor jou liedjie, wat jou die video vir "Al kom die reën" is dit dieselfde tema as jou verloving in? Yes, so toe het ons 'n nabootsing gemaak daarvan van die verloving, maar ja. My verloofde kon toe nou nie daar wees nie. Toe besluit ons is nou maar net ek. Maar ja, dit was toe nou net daaronder is 'n sonneblomland wat toe nou nog nie blom nie. Toe besluit ons, hoorie, kom ons maak hier video. Hou dit alles op die plaas. Dis altyd vir my special as mense daar kan doen. Die liedjie klink vir my so bietjie soos 'n gebed, moet ek eerlik met jou wees. Soos 'n gebed. Dit klink so bietjie soos 'n gebed, soos hou my aan die werk, hou my geduldig, hou my kop net skoon. Laat dit die beste gebeur. Dit voel so half ek gaan net aanhou werk en die goeie ding doen. Ja, wel die waaroor dit basies gaan is net om vir haar te sê, hoorie, maak nie saak wat gebeur nie, jy weet. Ergens is 'n verhouding, mens chat oor wat gaan die toekoms vir ons inhou. Om vir haar te sê, hoorie, ons is gebonde op die plaas aan of dit reën of nie. Dit beteken of jy gaan 'n oes hê of nie. Dit beteken of jy gaan geld hê om verloof te raak en nie net 'n ring te koop nie, maar om vir iemand te kan sorg. En daai ding. Om net vir haar te sê, hoorie, die ding gaan gebeur. Ek wil net vir jou gerusstel. Ergens gaan jy hiernatoe kom. Al kom die reën net so klein bietjie laat. Net om vir haar ook daai gemoedsrus te gee, want ja, ek voel dis belangrik. Jy wil ook nie iemand aan 'n lyntjie hou nie. Jy weet, jy wil vir hulle sê, hoor, jy kan rustig wees. Ek dink is vir 'n dame ook belangrik om net te weet, hoor, hierdie ding stap in die regte rigting in. Maar ook om nie te veel weg te gee nie, want dit moet nog steeds 'n groot verrassing wees wanneer dit gebeur. En dit was. Ek moet sê, toe ons verloof geraak het, was dit 'n groot verrassing, maar dit gaan regtig eintlik maar net oor om waar te sê ergens gaan jy hiernatoe kom. Jy het ook saam met Universal gewerk hier aan. Ja. Vertel ons nou 'n bietjie van die samewerking met Universal. Ja, so ek het 'n in aan die einde van laas jaar het ek geteken by Universal. En ja, hulle het dit nogal oorhandig in ons hande en gesê, hoorie, gaan julle met die projek en ja, dit basies vir ons, ek wil nie sê heeltemal net vrye teels gegee nie, maar regtig vir ons gesê, julle maak die ding soos wat julle dink. Ons het ook selfs die video het dit is Donovan Leon. Hy's eintlik die ou wat in die studio die wat noem hulle dit, 'n recording engineer. So al daai gear en die goeders wat daar so staan. Hy moet seker maak daar goeders aan. Is nogal hoër graad goeders. En sy passie is ook video. En toe ons sê, hoorie, maar ons gaan eintlik 'n video nodig hê. Budget is ons altyd 'n ding. So hy, nee, hy gaan vir ons 'n video maak en ek dink hy het 'n ongelooflike job gedoen. Maar almal by Universal, dis 'n great voorreg om saam met 'n span te werk wat ook saam met jou opgewonde is. So deur die hele release is hulle daar en hulle sê, "Ja, hoorie, check, hierdie ding het gebeur" en so aan. So dit is ook nogal lekker. So daar's baie nuwe dinge wat nuwe musiek, platemaatskappy, verloving. 2026 is 'n groot jaar wat vir jou voorlê. Dit is 'n groot jaar. Daar's 'n paar veranderinge wat gaan gebeur in ons boerdery ook wat vooruitgang en so aan. So alles is, ja, alles kom neer op hierdie jaar. Dit is eintlik is baie cool. Ja, is baie genade. Jaar van vernuwing, nuwe dinge. Jaar van vernuwing en ek dink ook 'n jaar van baie genade om net terug te staan en ook te sê, hoorie, Jessie, dis so cool. Ek is so dankbaar dat mens al hierdie goeders kan doen, hè, musiek en boer en trou en verloof raak. Die kans om te kan probeer, né? Ek wonder of dink ons ooit daaraan dat jy kry 'n kans actually om al net om te gaan probeer om hierdie goeders, 'n geleentheid. En dis iets wat baie mense net het. So ek probeer om baie, jy weet, bietjie terug te stap en te dink daaraan ook. En mens moet net dankbaar wees om hier te kan wees, met julle te chat, musiek, boerdery. Ja. 'n Voorreg om toekomsvisie te kan hê. Ja, dat daar vooruitsig is vir jou, né? Dink aan die toekoms en optimisties te wees. 100% genade. Ja. Absoluut. Ja. Baie dankie jy draai kom maak. Dit is altyd lekker. Dankie vir julle. Was so lekker geweest om hier te kuier. Om sterkte terug ry plaas toe. Dankie. Dankie julle. Rigan Rossouw. Ons gaan nou daai video sien. Al kom die reën en jy sal sien. Dis soos die verloving, bakkie, liggies, lanterntjie. Dis te mooi. Dis aan Rigan Rossouw. Ons is nou weer terug.